Ons kennis van God groei na mate ons sy genade meer en meer ervaar in ons lewens. Wanneer ons groei in ons geloof, word ons harte oorstroom met dankbaarheid teenoor God vir die vele wonderlike seëninge wat hy ons gee. Dit laat ons wonder, wat kan ek die Here gee as 'n blyk van dankbaarheid vir alles wat hy vir my gedoen het? Hierdie vraag is nie net 'n oproep tot aksie nie, maar 'n uitdrukking van 'n diep verlange om ons liefde vir God te bewys deur ons lewens aan hom toe te wy. In die Psalms word Israel nie net beskou as 'n nasie of land nie, maar as 'n groot gemeenskap wat saamkom om God te aanbid. Hierdie beeld beklemtoon die belangrikheid van gemeenskaplike aanbidding en getuienis, waarin ons saam God se grootheid vier en die boodskap van sy genade met ander deel. God verlang daarna dat al die mense van die wêreld sal saamkom en hom aanbid. En hy gebruik Israel as 'n voorbeeld van hoe dit kan geskied. Die oproep om God se genade en liefde aan ander te verkondig, is 'n oproep wat aan elke gelowige gegee word. As ons die wonderlike dinge wat God in ons lewens gedoen het, met mekaar deel, kan dit hulle harte ook na hom toe lei. Ons lofprysing en getuienis is nie beperk tot die kerk se samekoms nie, maar strek tot ons persoonlike lewens. Ons private gebed en lofprysing is noodsaaklik om ons geloof te versterk en ons aanbidding in die gemeenskap te versterk. Die mense wat saamkom om God te aanbid, word beskryf as diegene wat regverdig is voor God. Hierdie mense ken God intiem en word deur hom geken. Hulle lewens word deur God se teenwoordigheid en leiding gevul en hulle ervaar sy liefde in elke aspek van hulle bestaan. Die geloofsgemeenskap dien as 'n bron van ondersteuning, aanmoediging en geestelike groei vir elkeen wat daarin deelneem. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 23 Maart.